Goeiedag, vandag belofte 2. Oordink vandagse gedagte deeglik, maar moenie vandag die knoppie afdruk nie. Ek hoor iemand vra, wat se knoppie? Die knoppie van die wekker van jou gewete. Moenie dit afdruk nie. Jy weet self hoeveel keer jy al hierdie knoppie van die wekker van jou gewete dood eenvoudig afgedruk het, nê? Dat het al heel wat in die verlede gebeur. Luister, beloftes van God is tweeledig. Die beloftes vir Godse wedergebore kinders en beloftes vir diegene wat hardnekkig en hardkoppig weier om die Here Jesus te glo en te aanvaar as hulle verlosser. Nou ja, maar dan glo ek en ek weet ook jy val in die eerste kategorie van Godse beloftes, kind van God. Maar moenie Godse geduld verwar met goedkeuring van 'n verkeerde lewenswyse nie. Nee, selfondersoek is nie maklik nie. En dit is nog moeiliker as iemand anders dit vir jou kom sê, waar jy verkeerd opgetree het. Maar net gou-gou 'n gedagte voordat ons by die belofte kom. Omdat ons in Christus is, sien God ons vandag met Christus se geregtigheid oordek. Slegs in Christus word ons sondeskuld gekanselleer. Ons verhouding met God herstel en ons ewigheid in Christus beveilig en dan. Omdat ek en jy in Christus glo, sal ons nie veroordeel word nie. Want, sê die woord van God, wie in hom glo, word nie veroordeel nie. Jy sien, dis nie ek wat het sê nie, dit is wat ek in die woord van die Here lees, althans, dis wat ek in my Bybel lees. Ja, ek hoor iemand vra, waar op aarde lees jy dit? Wel, in Johannes 3, gaan lees in jou eie tyd, jou eie Bybel, Johannes hoofstuk 3. En ons belofte vandag vir wedergebore mense en onwedergebore mense. In Johannes 3 vers 18 sê Jesus Christus in sy eie woorde: wie in hom Jesus glo, wie in hom glo, word nie veroordeel nie. Wie nie glo nie, is reeds veroordeel, omdat hy nie die enigste seun van God glo nie. Nou wat sê hierdie vers baie duidelik? Wie in Jesus Christus glo, sal nie verlore gaan nie, want hy het alreeds die ewige lewe ontvang. Wie in hom Jesus glo, word nie veroordeel nie. Dis kind van God, as jy eendag voor God gaan staan, gaan jy dan veroordeel word? Of nie? Gaan God al jou sondes hier op aarde oproep en jou daar volgens oordeel en dan veroordeel, of nie? My Bybel sê duidelik in Johannes 3 vers 18: wie in Jesus glo, word nie veroordeel nie. Iemand sê dis maar moeilik om te glo. Ja, wel, ek geef jou 'n paar teksgedeeltes en sê jy dan vir jouself, wat verstaan jy dan uit Johannes 1 vers 18, Johannes 5 vers 24 en Matteus 25 vers 46 en ook daar in Johannes 3 vers 15. Ga lees het maar self. God is die enigste wat ons kan red van die een groot saak van Johannes 3 vers 18, namelijk vrees vir die ewige oordeel. Om nou reeds die ewige lewe te hê, beteken om alreeds geoordeel te wees.
Met jou wedergeboorte het Jesus dit namens jou en al jou sondes op hom geneem en was toe namens jou veroordeel en gestraf. Hy is gekruisig. As Jesus praat van mense wat nie glo nie, aan Johannes 3 vers 18, dan verwys hy na diegene wat hom ignoreer en heeltemal verwerp, nie na diegene wat soms oomblikke van twyfel beleef nie. Kan jy dit verstaan? Met wedergeboorte is die ouwe verby, en dan is jy klaar geoordeel. Jesus het daarvoor gesorg. Dit gebeur die dag toe jy wedergebore was. Weliswaar sondig ons, ja, maar Jesus sê ook vir ons in Johannes 13 vers 10, hy wat klaar gebad het, hy is heeltemal skoon. Hy hoef later niks meer as sy voete te was nie. En julle is nou skoon, maar nie almal nie. Bedoelende Nicodemus en alle godsdienstige, hardhorende mense. Hoe sien God jou vandag, kind van God? Hoe sien hy jou? In Christus sien God my as 'n nuwe skepping. As iemand dan in Christus is, dan is hy 'n nuwe skepping. Die ou dinge het verby gegaan. Dis oorlede, dis dood, dis afgehandel, dis weg. Kyk, die nuwe het gekom, sê 2 Korintiërs 5 vers 17. Nou, omdat ons glo in God en wat Jesus Christus vir en namens ons gedoen het, het ons alreeds die ewige lewe beerwe. In Christus het ek 'n nuwe, onsterflike lewe by God ontvang. Nie môre nie, maar alreeds vandag. In plaas van my sonde te sien, sien God die geregtigheid van sy seun in my. God sien my vandag alreeds as geregverdig, verlos, geheilig en selfs verheerlik in Jesus Christus, sê Romeine 8 vers 30. Glo jy dit? As jy die Gees het, sal jy dit glo. Ek sluit af met die vraag vandag. Het jy die Gees? Wel, lees gerus Romeine 8 vers 9 tot 11. Het jy die Gees? As jy weet dat Christus jou verlos het en as jy hom as Here in jou lewe erken, dan is dit 'n bewys dat jy die Gees het. Dis nie asof jy eers die gevoel moet kry dat jy die Gees het nie. Nee, nee, jy sou nie in Jesus se verlossing geglo het as jy nie die Gees gehad het nie, volgens 1 Johannes 5 vers 5 en 6 en ook in vers 10. Dit is dus nie asof jy, nadat jy Christen geword het, die een of ander tyd verder gaan ontwikkel en nou ook die Gees kry nie, of meer van die Gees kry nie. Nee, maar jy moet wel daagliks vervul word met die Gees, sê Efesiërs 5:18. En die Gees moet jou eie natuurlike geaardheid al meer en meer verander, sodat jy van nature wil doen wat God wil hê. Ons gebed, Vader, U doen vandag opnuut 'n beroep op alle mense. Ja, sê Paulus daar in 2 Korintiërs 5 vers 20. Dit is U, o God, wat deur ons 'n beroep op mense doen. Aanvaar die versoening met God wat Hy bewerk het. Geseend is jy, geliefde kind van God, en vrede vir jou in Christus Jesus. Amen. Torn
zijn.